Goeiemôre. Wat 'n voorreg om vanmôre saam met u te kan kuier. Ja, die tyd is 10:00, dis donderdagoggend. En vir baie mense is dit tyd van onsekerheid. Vir baie mense is dit tyd van stormagtigheid. Vir baie mense is dit tyd van 'n afwagting vir 'n deurbraak en ek glo dat my woord wat ek vanmôre met u wil deel is in tyd. Ek gaan vanmôre met u 'n storie deel van wat met iemand gebeur het in die Ou Testament en hoe die Here alles ten goede mee gewerk het. En ek wil u vandag bemoedig. Ek wil vir u regtig sê Jesus Christus is op die troon. U het vanmôre nie die antwoord nie. U het alles probeer. U het gebid, u het gevas, u het alles probeer. Maar Jesus Christus is steeds lief vir jou. En daar is niks wat jou sal skei van daardie liefde nie. Amen. My tema vir vanmôre is: hoe weet jy wat God beplan het vir jou? Hoe weet jy, hello my darling wife, hoe weet jy wat het God beplan vir jou? En hier is my fokus op die toekoms. Want jy sien, ons is so geneig om net te fokus uit waaruit ons kom en waarin ons is. En Josef is 'n goeie voorbeeld. Ek bedoel, hy bevind hom in die put, sy eie broers wil hom eintlik doodmaak en sy lewe vat 'n rigting wat hy nie beplan het nie. Maar weer eens, die tema, hoe weet jy wat God beplan het vir jou? En as ek weer eens kyk na Josef, hoe het hy geweet? Maar hy was vir 13 jaar gekonfronteer met negatiewe omstandighede. Selfs binne dit was God daar. Maar het 13 jaar geneem voordat hy kon besef wat het God beplan vir jou, vir hom. En my boodskap is, wat het God beplan vir jou? Jy is nog nie daar nie, maar die positiewe ding is, jy is op pad. Amen. Ek gaan begin deur 'n skrif te lees in Jesaja 43 vers 19. En ek wil vandag eintlik meer profeties praat. Ek wil profeties inspreek in jou lewe deur die woord wat ek bedien. Amen. Kom ons lees Jesaja 43 vers 19. Kyk, ek wil vir jou vanmôre sê kyk. Kyk beteken, is my interessant, nadat die uitstorting van die Heilige Gees in Petrus en Johannes is op pad na die tempel toe, hulle kry die ou daar by die tempelpoort en hulle sê vir hom, kyk na ons. Hy het gekyk met 'n verwagting dat hy 'n almoes of iets sou kry. Maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou. En hierdie in Jesaja 43 vers 19 sê, kyk, ek gaan iets nuuts maak. En as hy sê, nie hoor nie, kyk, beteken ons gaan sien. Ons gaan nie dit hoor nie, ons gaan dit sien. Jy gaan dit sien. Kyk, ek gaan iets nuuts maak. Nou, op hierdie oomblik, sal dit uitspruit, sal julle dit nie merk nie. Ja, ek maak 'n pad in die woestyn, riviere in die wildernis. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Al gaan jy dit nie op daai oomblik bemerk nie, maar kyk, ek gaan iets nuuts doen. En ek wil ons bring by ons storie van my darling, thank you for the message. En ek wil u bring vandag by 'n figuur wat 'n Moabitiese vrou was, wat tog deel gevorm het van die generasielyn van Jesus Christus. Op eendag haar seun was Dawid se oupa. En ek wil u in die storie vat waar sy begin het en waar sy opgeëindig het. Selfs met 'n, kom ons noem dit 'n vreemdeling, was God met haar. Amen. So kom ons gaan lees en ek wil amper daar bietjie verder spring, maar kom ons gaan lees in Rut hoofstuk 1 vers 1. En in die dae toe die rigters geregeer het,
was daar hongersnood in die land. So daar was een tijd waarin daar nie voorziening genoeg was nie. Kom maar sê, een economische crisis. Daarom het een man uit Bethlehem Juda weggetrek om als vreemdeling te vertoef in die veld van Moab, hy en sy vrou en sy twee seuns. En interessant, Bethlehem beteken huis van brood. Daar was nie brood in die huis nie. Daar was hongersnood en een man neem een besluit en sê, ek kan nie hier wacht op Godse voorziening nie. Ek kan nie hier wacht nie. Ek moet my eie ding gaan doen. En hy besluit, hy trek weg uit hierdie huis van brood en hy gaan Moab toe. En sy naam was Elimelech en sy vrou Naomi en dan sy twee seuns. En ons gaan verder dat in vers 6 en sy het haar gereed gemaakt met haar skoondogters. So ons weet, ja kom ons gaan, ons lees maar eers die skrif in die veld van Moab, want sy het in die veld van Moab gehoor dat die Heere op sy volk ag gegee deur aan hulle brood te gee. So hier is nou een tyd, hallo Margaret, hierdie man neem 'n keuse in 'n tyd van ekonomiese swaar kry. Hy kan nie sy rekeninge betaal nie, hy kan nie lewe nie, en hy besluit, ek gaan my heil op 'n ander plek soek, en hy gaan, en hy kom in Moab, en sy twee seuns ontmoet twee Moabitiese meisies, hulle trou, en vir 'n periode van 10 jaar, van wat hy weg is uit Moab, uit Bethlehem, Juda uit, sterf die man, sterf die twee seuns, en ons sien dat hier die ma Naomi bevind haar met haar twee dogters. In die periode van 10 jaar hoor sy, maar daar is weer brood, daar is ekonomiese herstel in Bethlehem. So al wat ek kyk, nou my story vandag is eintlik, hoe weet jy wat God vir jou beplan? My story vandag gaan oor 'n meisie met die naam van Rut, of 'n vroukie met die naam van Rut. Sy het hierdie man ontmoet, daar val die reen, sy het hierdie man ontmoet, of lekker, sy die Heere, laat ek net die deur toe maak, anders gaan ons mekaar nie hoor nie. Halleluja, bietjie minder lawaai, maar die reën is goed. In elk geval, dit gaan oor Rut en sy trou met hierdie man en hy sterf en hulle bevind hulle in 'n situasie waar hulle manloos is en ja, Naomi besluit, sy het gehoor die ekonomiese herstel in Bethlehem, daar is weer brood in die huis en sy neem 'n besluit, ek gaan terug na my volk toe, ek gaan terugkeer. En ons lees dat sy eindelijk vir hierdie twee skoondogters sê, luister die man, gaan julle terug na julle mense toe, na julle afgode toe, ek gaan terug na my mense toe, ek maak julle los, ek kan nie weer 'n seun voorsien en dat julle moontlik met hom kan trou nie. En die kort en die lank is, sy neem hierdie keuse en hulle vat hierdie pad. En wat gebeur is, sy sê vir hulle, luister, julle kan gaan, en beide Orpa en Rut sê, ons gaan nie gaan nie. En hulle gaan 'n tyd verder, en sy sê, luister, julle kan gaan, en Orpa besluit, sy gaan terug na mense, en Rut besluit, ek gaan waar u gaan, amen. Ek wil hier vir u lees van Rut 2, vanaf vers 2. En Rut die Moabitiese meisie het vir hom, ok, kom, ek hardloop myself bietjie vooruit. Ek wil eers gou hier by vers 8 kom, hoofstuk 1. Naomi het gesê aan haar twee skoondogters, gaan heen, draai om elkeen na die huis van haar moeder. Mag die Heere aan jou guns bewys, soos julle aan die dode en aan my bewys het. Mag die Heere gee dat julle 'n rusplek vind, elkeen in die huis van haar man. En sy het hulle gesoen, maar hulle het hulle stem verhef en geween. Ek gaan die skrif maar lees, dat sy die story kom. Maar Naomi sê, draai om, my dogters, waarom sou julle met my saam gaan? Het ek nog seuns in my liggaam, dat julle mans kan word? Draai om, my dogters, gaan heen, want ek is te oud om een man te hê. En sy gaan aan, hallo, môre Heidi, en op die ouend dag besluit hulle, wie wat Rut sê, sy gaan saam.
Ek wil amper sê, ek wil hier kom by vers vers 16. Maar dit sê, moenie by my aandring dat ek jy moet verlaat om agter jy om te draai nie, want waar jy gaan, sal ek gaan, en waar jy vertoef, sal ek vertoef. Jy volk is my volk, en jy God is my God. Waar jy sterwe, sal ek sterwe, daar begrawe word. Mag die Heere so aan my doen en so daaraan toedoen, net die dood sal skeiding maak tussen my en jy. Sy neem een besluit, sy losse afgode, sy neem een besluit, ek gaan hierdie pad stap saam met my skoonma. Ek weet nie wat die toekoms gaan hou nou nie, maar ek kies om saam met haar. Wat ook al daar rede was, was daar iets wat sy gesien het in Naomi, was daar iets wat sy beleef het, maar die kort en die lang, sy sê, wie wat, waar jy gaan, gaan ek, en waar ek, dis my keuse, moenie my, en sy stap op een pad, waarin sy nie weet wat voorleen. En jy vandag is heidiglik miskien op een pad, jy het keuses gemaakt, daar het goed in die lewe gebeur. Ons sien eers in hierdie story, was daar hongersnood. Ons sien, daar was een keuse om uit van een familie, wil ek amper sê, van Bethlehem af weg te trek, daar die familie, vriende, omstandighede, om iets te maak werk. In daar die omstandighede word daar Naomi en die skoondogters word eindelijk ontmoet met dood. Elkeen se man sterf. Daar is hongerte. Jy weet, baie van hierdie goeders het net ander name vandag in my en jou lewe. Ons gaan deur moeilike dinge. Daar is dinge wat ons forceer om uit te trek, uit te beweeg en ons eie heil te soek. En baie keer kom ons leeg terug soos Naomi wat terugkeer na Bethlehem, leeg, eindelijk verbitter, want al wat sy beleef vir 10 jaar in haar leven was zwaar kry en hartseer en pijn en hongersnood. Maar toch kies sy om terug te gaan na haar familie, na waar sy oorspronkelijk van is. En dit is hierdie mooie ding, maar Rut volg haar, Rut weet nie wat die toekoms gaan inhou nie. Sy het haar man aan die dood afgestaan, sy saam met hierdie skoonma van haar na een plek toe wat sy nie van weet nie, maar toch sê sy, ek sal die volg, ek het een verwachting dat net iets goeds met my kan gebeur eindelijk, waarskynlik in haar hart. En dan vers 20, toe antwoord sy, hulle noem my nie Naomi nie, hulle kom toe in Bethlehem, en sy Naomi sê, noem my nie Naomi nie, noem my Mara, want die Almagtige het my baie bitterheid aangedoen. As ons sien, Naomi se lewe, die 10 jaar voor dit, was een van hartseer, haar eie seun sterf, haar man sterf, hongersnood, moeilike omstandighede. Ons kan verstaan dat sy verbitterd voel. En daar is baie mense wat vandag voel, maar weet jy wat, Here, waar is u? Hoekom het ek net swaar kry? Wanneer gaan u vir my deurkom? Wanneer gaan iets met my gebeur? Ek wil vir u sê, God is besig met u. Maar jy sien, God is buite tyd, en wat ek en jy beleef is binne tyd, en dit maak het soveel moeiliker, want tyd maak dinge beperk. Amen. Nou kom ons, hulle is terug in Bethlehem, en omdat net, hulle het niks. Hulle het teruggekeer, vir Rut is dit een totale onbekende. Al wat sy het, al wat sy ken, is Naomi as skoonma. Naomi kom terug na familie toe. Rut het geen idee wat haar toekomst vir haar inhou nie. Maar een ding weet sy, sy hou vas aan haar ma, haar skoonma, en sy het gesê, wie wat, jou God sal my God word. En eindelijk het sy een verklaring kan doen, en gesê, wie wat, ek kies jou God bo my gode, en wie wat, ek glo, hy het een plan ook vir my leven. En ons kom in Rut 2, waar hulle in Bethlehem is, die setup, ons kan lees, vers 1, en Naomi het een bloedverwant gehad van haar man se kant, een vermoënde man uit die geslag van Elimelech, wie sy naam Boas was. En Rut die Moabitiese het vir Naomi gesê, laat ek toch die land ingaan en are optel achter die een, wie sy oe ek genade sal vind. Toe antwoord sy haar, gaan my dokter. Rut het een karakter openbaar van, ek gaan nie sit in myself jammer kry nie. Ek gaan iets doen. Nou ek wil vir u sê, daar die ding van ek gaan iets doen, positioneer jy jouself vir een boonatuurlijke wonderwerk wat God kan doen. God kan een boot
letterlijk, ik wil amper sê, kom ek sê, een boot kan net gestuur word op een oop water, maar binnen een haven kan jy maar hy stuurwiel draai, hy gaan nergens nie. Baie mense sit in hulle comfortzone, hulle sit in hulle gemakzone, hulle verwag God moet iets doen, maar hulle self positioneer hulle self nie, dat God hulle kan stuur nie. Rit sê nie, ons moet eet, ons moet iets kry, so die gebruik was daar die armste van die armstes, sal achter waar hulle bezig is om te oes, sal daar aarde afval. En dan sal hulle dit optel en dit sal maar hulle dagelikse portie wees. Rit sê wie wat ons moet eet. Ek sal gaan. Hoor die mami, jy kan nou maar eers na bly skoon, maar ek sal gaan. Ek gaan kyk of ek vir iets kan doen. En al wat Naomi gesê het, sy het haar half net gerlei. En jy sien, wanneer ons beweeg binnen ons swaar kry, bevind ons ons een of ander tyd in die teenwoordigheid van Godse guns, van iets. Daar was een tyd vroeg in my leven wat ek iets geleer het, om nie sommer net nee te sê nie. Want as ek dit bedoel, dan sê ek, ek het nie geweet, ek weet nie wat God dalk wil doen. So wanneer ek uitgenooi word op iets, dan sê ek nie sommer nee nie, maar ek sê, wie wat, kom ons kyk wat die Here wil doen. So ek het hierdie constante ding, van ek positioneer myself met die verwagting dat God iets kan doen. Rut het haarself gepositioneer. Sy het in hierdie vreemde land in die kamer toegesluit en gesê, wel, skoon maar, jy moet nou maar voorsien en haarself gemakzone gehad en het gedemand nie. Nee, sy het gekies en gesê, weet wat, ek gee nie om wat mense van my sê nie, maar ek gaan daar die aarde optel. En Rut, die Moabitiese meisie, ok, ons klaar, vers 3, daarom het sy geheen gegaan, en gekom en aarde opgetel op die land, achter die snijers, en gelukkig kom sy op een stuk land af. Nou, toe ek hier die woord, gelukkig kom sy op een stuk land af, nou hy sê hier, wat behoort aan Boas uit die geslag, dis nie gelukkig nie, weet jy wat, God lei ons, ons noem het geluk, maar weet wat, sy moes een keuse maak om op te staan, om te sê, ek gaan iets doen. En sy bevind haar gelukkig in Boas se land. En onmiddellik is Godse guns daar. Nou, en Boas het juist, nou my hoor gemoed, sy bevind haar gelukkig op die regte plek, op die regte oomblik, achter die snijers, en op die regte tyd, juist in daar die tyd, bevind Boas hom op pad van Bethlehem en aan die snijers gesê, mag die Here met julle wees, en hulle het hom geantwoord, mag die Here u seën. Daarom sê Boas aan sy dienaars, vers 5, die opsigter oor die snijers, wie is daar die jong vrou wat ek sien? Ek het haar nie van tevore gesien nie. Hierdie welgestelde man, familie van eindelijk haar skoon familie, van haar man, sy pa se familie, Elimelech se familie. Hoor gemooi, sy bevind haar op die regte tyd, op die regte oomblik, in 'n toestand waar sy besig is om aarde op te tel, en juist op daardie oomblik, kom Boas, en hy sien dit. En hy vra, wie is dit? En die dienaar die opsigte oor die snijer antwoord en sê, dit is die jong Moabitiese vrou wat saam met Naomi uit die veld van Moab teruggekom het. En sy het gesê, kan ek maar aarde optel en insamel? Sy openbaar nie, sy gaan net optel nie. Sy is Engels, sy polite. Sy sê, luister, kan ek maar? Sy stel haarself voor wie ek is. Kan ek maar vir my en Naomi van die aarde optel wat die gebruik was? Want hoor gemoei, sy was een Moabitiese meisie. Sy was nie een Joodse meisie nie, wat het soveel moeiliker gemaakt het. Sy was eindelijk een indringer. En sy doen die regte ding. Jy sien, partykeer spring ons net in en ons verwacht die resultate, maar wie wat, partykeer kom het net oor morele, goeie maniere. Amen. En sy het gesê, kan ek maar aarde optel en insamel by die gerwe achter die snijer? Sy het toegekom en geblei van vanmorgen af tot nou toe. Sy het maar min daar in die huis gesit. En toe ek het lees, sy het maar min in die huis gesit. Sy was die hele ochend bezig vir daar die bykie aarde vir vandag vir haar en Naomi. Sy was nie lei nie. Sy het gekies om Naomi te dien. Sy het gekies
om iets te doen. Je ziet, baie keer sit ons in zwaar kry en al wat ons doen, ons voel jammer voor onszelf. Zij komt uit moeilijke omstandighede. Zij het ingetrouw in die Joodse volken. Haar man sterf. Die Moabite kon een opinie en een perceptie gehad het van God. Wat gesê het, wie wat hulle God, daar die Joodse God is een goede God. Hij zorgt voor hulle. Maar toch sterf haar man. So vir haar as een, kom ons sê, as een Moabitiese vrou, kon het geweest het nou, wonder waar is hulle God dan nou? So sy het beleef die sterfte van haar man, haar skoonpa, haar zwaar sterf, zwaar kry hongersnood. Sy sien enig Godse mense struggle. Maar toch was daar goeie karakter in haar. En hier bevind sy haar, en sy besluit, weet jy wat, ek gaan iets doen. En sy het maar min daar in die huis gesit, en dit was vir my so mooi, dink baie mense sit vandag by die huis in hulle ekonomiese omstandighede, en kry hulle self jammer. Maar jy sien, jy moet jouself positioneer. Ek sê altyd, een vis kan jy nie vang as jy nie een lyn in die water het nie. Vis gaan nie uitspring op die grond en sê, hier is ek. Al staan jy op die kant en bid, gaan nie uitspring en sê, hier is ek nie. Maar wat wel gebeur is, as jy een lyn uitgooi, dan is die kans dat God om daar die hoek kan sit, is baie goed. Jy sien, ons moet onszelf positioneer. Maar om in die huis te sit en te hoop God gee jou een werk, om by die huis te sit en hoop God gaan jou enige man of een vrou gee, om by die huis te sit, gaan nie noodwendig jou positioneer op die rechte plek, dat ook soos Naomi gelukkig was om op die rechte land en op die rechte tyd gesien word dier die rechte man. Amen. Toe sê Boas vir Rut, luister toch my dochter, jy moet nie op een ander land gaan optel nie. En onmiddellik, die eerste dag kry sy gunst. Die eerste dag word sy raak gesien. Die eerste dag word haar gesindheid raak gesien. En weet jy wat, hier die eienaar praat met haar. En hy sê van, luister, ek wil nie, jy moet na ander land toe gaan nie. Ook nie hiervan weggaan nie, maar jy moet jy by my dienstmeisies, moet jy aansluit. Met die oog op die land wat hulle afsny, moet jy achter hulle aanloop. Het ek die dienaars nie bevel gee om jou nie aan te raak nie. Luister, ek gaan jou beskerming wees. Het Rut, pastoor Marius, goeiemorgen, dokter, gaat het goed. So, sy positioneer haarself en onmiddellik kom die guns van die Here. En ek wil vir jy sê, as ek weer terugkom na my tema, hoe weet jy wat God vir jou beplan? Jy sien, broer en sister, ons moet ons positioneer. Ons moet met iets bezig wees, sodat God daar die, wil ek sê, letterlik jou hand kan stuur, en jou by die rechte plek, by die rechte persoon bring, en onmiddellik is dit gebeur, gebied God sy seën, en onmiddellik begin die volheid van God deurbring, en onmiddellik begin Boas van haar guns gee, hy sê, luister, bly op my land, bly tussen my diensmeisies, ek gaan jou beskerm. In vers 10, toe val sy op haar aangezicht en buig neer na die aarde toe en sê vir hom, waarom het ek genade in u oë gevind, dat jy in my belang stel, alhoewel ek een vreemdeling is. Jy sien, God, kyk ook na die hart. En in hierdie geval kan sy nie verstaan, hoekom sy hier die VIP treatment het nie. Maar weet jy wat gesind het in die hart? En God het iets beplan met Rut, maar Rut het nie geweet nie. Rut kom uit die achtergrond van swaar kry, van een vreemdeling volk met vreemde afgode. Sy trou in hierdie die Joodse kultuur in, maar haar man sterf, en allemaal sterf, sy beleef die hongersnood, sy beleef die swaarkry, sy beleef die negativiteit van haar skoonma, maar toch kom sy in Bethlehem, en sy vind brood. As ek sê brood, dan praat ek van eindelijk, sy vind die guns van die Here op die eerste dag, omdat sy nie by die huis gesit het, omdat sy gekies het, ek gaan uit, ek gaan met haar gemoed, want weet jy wat, ek wil iets doen. Sy het nie geweet wat voorlê nie, maar toe sy haarself positioneer, toe kom die guns van die Here ewe skielik, sy ontmoet die regte persoon, sy is op die regte plek, die regte mense sien haar, en ewe skielik kom die guns net meer en meer, en geen wonder sy val voor Boas neer, en sy luister nie, ek is 'n vreemdeling, hoekom doen jy dit vir my, ek verstaan dit nie. En hy gaan aan, en Boas antwoord en sê vir haar, aan my is alles
omstandigheid vertel wat jij aan je schoonmoeder gedoen het na die dood van je man en dat je vader en je moeder in je geboorteland verlaat het en na een volk getrek het wat je gister en eergister niet geken het nie. Mag die Heere jou daad vergelde en mag je loon volkomen wees van die Heere, die God van Israël onder wie se vreels jy kom skuil het. Halleluja. Ek, hier is die kruk. Wanneer jij uit jou comfort zone van jou verlede uit beweeg, kan jy in iets niets in beweeg wat God vir jou beplan. Maar als jy sit in daar die skade weer van gister van jou swaar kry, kan jy nie letterlijk inbeweeg in die skade weer van Godse vleels nie. Maar hier die vreemdeling kies om Godse volk, letterlijk in Godse volk in te beweeg en Naomi te volg. En onmiddellik is asof God sy heerlijkheid aan haar openbaar. Want jy sien, daar was sy oomblik, en dit was so amazing in Rut hoofstuk 1 vers 16. Maar Rut sê, moet nie by my aandring dat ek jy moet verlaat om achter jy om te draai nie. Want waar jy gaan, sal ek gaan. Waar jy vertoef, sal ek vertoef. Jy volk is my volk en jy God is my God. Weet jy wat? God het gehoor. Ek wil amper sê, ek dink sy het wedergeboorte ervaar. Ek weet is die realiteit nie. Maar hoor gou mooi, ek praat in context. En God, kort na dit, gee haar guns op guns, heerlijkheid op heerlijkheid, so dat sy dit nie kan verstaan nie. En selfs kom Boas en hy gee haar beskerming en voorsiening. En hy eindelijk seën haar. Vers 13, toe sê sy, so vind ek dan genade in u oë, my Heer. Want u het my getroos en naar die hart van die dienares gesprek, alhoewel ek nie soos een van die dienaresse is nie. En nou gaan die story aan, en sy kom toe terug huis toe, en sy vertel van Naomi die story, en eindelijk, lees ons dan in vers, hoofstuk 3 vers 19, sy vertel, luister nie, maar as hy nou gaan eet, vanavond slaap, lê by sy voete, et cetera, et cetera. So word hy toe nog wakker met haar by die voete, vers 9, Vers 8, en die man het in middernag geskrik en vooroor gebuig, en daar lê 'n vrou aan sy voete en, hoofstuk 3 vers 8, 9, en hy vraag, wie is jy? Toe antwoord sy, ek is Rut die dienares, brei dan die vleel oor die dienares uit, want jy is die losser. En hy sê, geseend is jy dier die Heere my dochter, jy het jou laaste liefde beter gemaakt, my vriend, my broer, my sister, God wil hê jy moet jou laaste liefde beter maak, God wil hê jy moet uitbeweeg, uit die hongersnood uit, uit die achtergrond uit, uit die verliese uit, uit die omstandigheid, maak een keuse en sê, Here, ek gaan waar u gaan, ek volg waar u volg, en Here, ek gaan nie stil sit nie, maar ek gaan beweeg, want daar waar ek gaan beweeg, ek een verwachting, bo natuurlijk dat God iets vir my gaan doen, en sy bevind daar hier, en hy sê, jy het jou laaste liefde beter gemaakt as die eerste, omdat jy nie achter jongman en arm of ryk aangeloop het nie. Sy het een ander gesindheid gehad. Sy het nie een man gaan soek om haar te voorsien nie. Sy het gedien. Baie keer soek ons ons voorsiening in aardse goed, terwyl God iets wil bonatuurlik doen. Amen. En hy sien dit. En hy sê, wees dan nou nie bang nie, my dochter. Alles wat jy sê, sal ek vir jou doen. Want die hele stadspoort van my volk weet dat jy een deegsame vrou is. My thema, hoe weet jy wat God beplan het vir jou? Het sy, toe sy daar uit Moab weggetrek het, sal maar skoonma geweet wat dat toekomst gaan wees? Nee, sy het nie geweet nie. Sy het nie een idee gehad nie. Maar as een oomblik wat sy sê, wie wat, ie God is my God. En ons sien die dag toe hulle daar aankom en sy gaan uit om haar optel, begin die heerlijkheid van die Heere iets niets doen in haar leven. Sy kon van Orpa lees ons niks meer nie. Sy is terug na haar ou leven toe, haar mense en haar afgode. Maar Rut het gekies, ek strek my uit na wat voor lê. Ek het 'n verwagting dat iets met my gaan gebeur. Ek het 'n verwagting dat daar in my toekoms God het iets beter vir my beplan. God het iets beter vir my. En dis wat ek vanmôre vir jou wil sê. God het iets beter vir jou. Amen. En dan kom ons by hoofstuk 4. Eindelijk, ons ken nou maar die story. En 10 sê, en ook Rut die Moabitiese, die vrou van Maglon, verwerf ek vir my as vrou om die naam van die dode oor sy erfdeel in stand te hou,
zodat die naam van die dode onder zijn broers en uit die poorten van woonplekken niet uitgroei wordt. Nie. Julle is vandaag met getuies vers 13. So het Boas dan rit dan geneem en sy het sy vrou geword en hy het by haar ingegaan en die Heer het vir haar swangerskap gegee en sy het 'n seun gebaar. En ek wil vir jou een ding sê. Ek wil nou kom by Jesaja 61 en dan wil ek afsluit. Rut het nie geweet wat die toekoms daarvan is nie. Misschien sit jy vandag en jy luister na die boodskap en jy weet nie wat sy toekoms lê vir jou voor nie. Jy gaan deur baie moeilike dinge. Of jy kom deur baie moeilike dinge. Dan wil ek vandag vir jou sê, positioneer jouself, want God beplan iets beters vir jou. Jy weet nie wat nou in jou leven kan gebeur nie. Jy weet nie nou wat God se deurbraak vir jou kan gee nie. Kom ek lees vir Jesaja 61 vers 1, 2 en 3 en dan sluit ek met dit af. Die gees van die Here, Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. God het vandag vir jou 'n blye boodskap. Een van, ek gaan iets niets doen. Kyk, ek gaan iets niets doen. Hy sê, hy het my gestuur om te verbind die gebrokenis van hart, vir die gevangenis om vrylating uitroep in die geboeide opening van die gevangenis. Ek wil vandag vir jou profete sê, die Here maak daai boeie los vandag in Jesus se naam. Die Here breek oop daardie gevangenis waarin jy sit vandag in Jesus se naam. Ek wil vir jou sê, kyk, sê Jesaja 43 vers 19, ek gaan iets niets doen. In daardie woestyn van jou omstandighede gaan ek iets niets doen. Daar gaan riviere begin vloei. Rut sê vir ons, God het iets beter in stoor vir haar gehad. Sy het nie geweet nie, maar sy het inbeweeg met 'n gesindheid. Ek gaan dien. Net soos Josef gedien het, Potifar in die tronk, en op die aandag het God hom verhoog. Net soos het Rut gesê, Naomi, ek gaan vir ons aarde optel, weet jy wat, ek gaan iets doen. Sy positioneer haarself en sy, in die Bybel sê, gelukkig is sy op Boas se land. Jy sien, God lei ons na die plek van voorsiening. God bring ons by die plek waar hy eintlik wil hê ons moet wees. Want jy sien, wat God beplan is vir jou en vir my soveel meer, vooral in hierdie tyd. Vers 2, om uit te roep 'n jaar van welbehaag van die Here en 'n dag van die wraak van onze God, om al die treurende te troos. God wil jou troos vandag. Ek wil vir jou sê, is God wil letterlik daar die swaarmoedigheid wat jy het, hy wil het kom wegvat. Dan kom ons by eindelijk die vers 3, om vir die treurendes in Sion te beskik, dit aan hulle gegee word, sieraad vir as, vreugde olie vir treurigheid, een gewaad van lof vir 'n verslae gees, sodat hulle genoem kan word terebinte van geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. Amen, halleluja. Ek wil vir jou sê, dis profeties vandag. Weet dit, God beplan iets beter vir jou. Jy is dalk op pad. Jy is dalk nog nie daar nie. Jy is dalk net in die posisie, jy tel are op, maar jy weet nie wat God besig is mee agter die skerms nie. Toe Rut daar die are optel, was hy op die regte plek in die regte land, en op die regte tyd het Boas gekom, en sy op die einde van hierdie vrou, wat sy man gesterf het, 'n vreemdeling wat kom na Bethlehem toe, in moeilike omstandighede, kon sy kies, dat haar omstandighede oor haar heers, maar sy kies, om te sê, wie wat ek het gekom om te dien. En sê, bevind daar in hierdie omstandigheid, en weet jy wat, God gee guns op guns en heerlikheid. En eindelijk, Jesaja 61 vers 3, kom God verrit, en hy verander haar omstandighede. Hy bring haar in die volheid, van wat hy eindelijk in stoor gehad het vir haar. Hoekom? Want sy het haarself gepositioneer. Ons weet nie wat môre inhou nie. Ons weet nie wat volgende jaar inhou nie. Maar ek wil vir jy sê, wat God vir jou beplan, is baie beter as waaruit jy nou kom. En ek wil vers 3 weer lees in Jesaja 61.
om vir die treders, wil ek vandag sê in Sion, te beskik dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugde olie vir treurigheid, 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees, sodat hulle genoem kan word ter 'n binte van die geregtigheid, 'n planting van die Here tot sy verheerliking. Amen. Ek wil vir jou vandag net bemoedig en sê, weet jy wat, hoe weet jy wat God het vir jou beplan? Wat jy nou ervaar is tydelik, maar die Here is besig om iets beters vir jou in plek te bring. Ek wil jou daardeur bemoedig. Moenie terugkyk nie. Jy kom daardeur moeilike dinge, moenie terugkyk nie. Die Here wil jy seën. Positioneer jouself. Maak los daardie boeie, breek oop daardie gevangenis, beweeg uit. En hierdie is ons grootste gevangenis en ons grootste boeie. Breek uit. Positioneer jouself sodat God vir jou iets kan doen. Amen, bo natuurlik. En dat jy in plek kan kom wat hy vir jou beplan. Ek wil graag vir u bid. Vader, Here, ek weet hierdie woord is in tyd. Daar is soveel mense wat in ekonomiese moeilike omstandighede sit. Soveel mense wat in siekte. Soveel mense wat in soveel dinge beleef. Maar op hierdie oomblik tyd en uur, Here, bid ek oor een ding, positionering. 'N hartsoortuiging om uit te beweeg, te positioneer met 'n afwagting, 'n vryheid, dat wat op pad is, wat God vir my beplan, is baie beter as wat ek nou het. En met daardie verwagting, Here, bid ek u seën oor elkeen, dat hierdie woord, Here, gevangenes sal oopmaak, boeie sal breek, en dat daardie sieraad vir as verruil sal word, en dat die heerlikheid en die volheid van God ervaar sal word. Here, seën elkeen wat hierdie boodskap hoor. Breek daardie gevangenskap, Here, in Jesus se naam. Word verheerlik. Amen. Mag die Here u seën, mag hy 'n ongelooflike dag hê, en ons gesels Dinsdag weer op Dou van Herman. Share hierdie boodskap, deel dit met iemand, maar mag die Here u seën. Wees dankbaar, positioneer jouself, weet net dat die God wat ons dien is 'n lewende God, en hy het vir jou en vir my baie meer in store, en jy sal sien, dit sal kom. Mag die Here jou seën. Amen.